Daar's 'n wonderwêreld onder water, ryk aan natuurlewe en meer toeganklik as wat jy jou kan voorstel. Jy het nie nodig om te kan scuba duik nie. Sit net 'n duikbril op en jy kan die hele oggend lank saam met wilde rifvisse swem, asof jy in jou eie privaat aquarium is. As jy die Noordkuslyn van KwaZulu-Natal volg, sal jy 'n hele klomp rotspoele en mensgemaakte getypoele aantref wat lewendige tropiese rif-ekostelsels ondersteun, kompleet met koraal, ongewervelde diere en vis. Meeste besoekers respekteer natuurlewe en kom net om te kyk en die poele te geniet. Maar party mense kan nie die versoeking weerstaan om van die diere huis toe te vat, om in hulle privaatheid te geniet of aan die aquarium troeteldierbedryf te verkoop nie. As ek hier sou uitstap met 'n sak vol baba-apies en 'n boks vol eekorings, sou ek waarskynlik nie baie ver kom nie. Diereliefhebbers sou sulke onmenslike gedrag teen sterkte veroordeel, want dit is teen die wet om wilde diere in Suid-Afrika te vat sonder enige regeringstoestemming en 'n hele klomp bureaukratiese omslagtigheid. So, hoekom geld ander reëls wanneer dit by ons oseane kom? Andrei werk hier op Durban se Noordkus en bring baie ure by die verskeie getypoele deur om hulle versteekte skatte met kliënte te deel. Maar met meer en meer mense wat van die natuurlewe oes, word hierdie skatkis beskadig. Waarna soek hulle? Is daar iets spesifiek wat hulle na soek? Solank dit redelik klein is en is vreeslik mooi. Lipvissies, sea goldies, butterfly fish en daai tipe vis. Solank hy 'n mooi vis is, vat hulle hom. Die meeste van hierdie visies sal nie eens 6 maande oorleef in 'n tank nie. Die kondisies wat hulle hier in die rotspoele of hier langs die kus het, is so dinamies dat ons dit nie in ons tanke kan namaak nie. Daar's 'n groot verskil tussen die onderhoud van 'n varswater aquarium en 'n mariene aquarium. Seevis is baie kieskeuriger as varswatervis, soos wat die span by Oshaka Marine World goed weet uit ondervinding met die duisende diere waarvoor hulle sorg. So Liana, nou kan jy vir my vertel wat spesifiek moet jy nou regkry as jy jy weet 'n tank wil opstel by die huis met seewater? Okay. Wel, dit is nogal nie so maklik soos meeste mense wil dink dit is nie. Dit is nogal 'n voltydse werk om so iets aan te vat. So mens moet baie seker wees dat dit regtig is wat jy wil doen. Dis nie iets wat mens halfhartig kan ingaan nie. Een van die belangrikste goed sal jou waterkwaliteit wees. Mens moet regtig navorsing doen wanneer dit kom by die spesies wat jy wil aanhou in jou aquarium. Sekere visse kom nie oor die weg met mekaar nie. So daar is letterlik baie faktore, beligting, verhitting van die water. So daar, ja, dis heel wat mens aan moet dink, ja. Kan jy ons vertel van hulle verskillende benodighede? Jy weet, as jy vir ons 'n voorbeeld kan gee van die clean wrasse byvoorbeeld. Ons het eintlik een van die ouetjies in hierdie tank. Hy swem op die oomblik daar bo rond. Dis die lipvisfamilie, die clean wrasse. Hy is die lang blou visie, hy het so 'n blou streep op sy lyf. Wel, vir die clean wrasse is een van die belangrikste visse wanneer dit kom in die natuur op 'n rif. En ek seker baie mense het al dokumentêre gesien en hulle sal sien hoe haie en selfs seeskilpaaie en allerlei visse inkom op die rif sodat die clean wrasse hulle kan skoonmaak. So hy het sy eie klein cleaning station in die oseaan en nie almal kom sien toe om skoongemaak word. So as mens nou net 'n clean wrasse vat en hom in 'n vistank sit en nie dink aan al daai tipe goed nie, wat gaan hy eet as daar nie parasiete is in vorm en dooie velletjies wat hy kan afeet van ander visse nie. So dis een van die faktore wat mens moet aan dink. Die tierengelvis is nog 'n spesies waaroor wetenskaplikes bekommerd is. Hierdie pragtige en deesdae skaars inheemse vis kom in die KwaZulu-Natalse kus voor. Hulle word tans aanlyn op al die groot aquarium webtuistes verkoop en word in vistanks reg oor Amerika aangetref. En die tierengelvis is net een spesies waaroor wetenskaplikes soos Dr. Camilla Flores bekommerd is. Daar kan nog baie meer wees wat besig is om ongesiens te verdwyn. I'm really concerned about the harvesting that is taking place on our coast because it seems to be on the increase. So people can take as many fish as they want to and whatever species they want to. So without the policing, there's going to be most likely a really big impact on our reef fish populations and something needs to be done about it.
the ecosystem is very integrated and interlinked because ecosystems, particularly reefs, have evolved over millions of years. So the relationships between the species in the ecosystem are interlinked and they're balanced, but they're fragile. So protecting only a few species is not good enough. You should protect a large part of the ecosystem. Die beste mense om mee hieroor te gesels is SMWelo KZN Natuurlewe. Hulle is verantwoordelik vir die KwaZulu-Natalse Noordkus. If there's a species of fish that is dwindling because they've been taken out, obviously then the people who are in the areas where those fish occur need to be aware of that. Yeah. And if it gets to a position where they are actually dwindled to the extent that they are now becoming extremely rare, then we need to let our scientists know to go and investigate and perhaps motivate to get those fish put on the prohibited list, in other words, the specially protected list. Are there any little reef fish on the protection list? No, there are none. The laws are not sufficient to protect our fish species on the reef at present. Enige Jan Rap en sy maat kan 'n lisensie koop om vis vir sy tanks by die huis bymekaar te maak. Een persoon kan wettiglik elke dag 10 visse vat. Jy hoef nie briljant te wees om uit te werk hoe gou die rotspoele leeggeoes kan word nie. En dit is hoe maklik dit is. Ek het sopas R95 betaal vir hierdie lisensie en kan nou wettiglik enige vis uit die oseaan verwyder sonder enige gewigte of teenwigte vir volhoubaarheid of biodiversiteit. En dit klink tog net nie reg nie. Kuslande reg oor die wêreld is hewig deur die mariene aquariumhandel geaffekteer, waar die oes van vis sekere van ons visbevolkings geskend het. Ons wil nie dat dit met ons rifvis gebeur nie. Bewaringsgesindes is bekommerd dat die saak nie as ernstig genoeg beskou word nie. Hulle verwys na die aftakeling van riwe in Hawaii as 'n voorbeeld van wat kan gebeur wanneer daar 'n gebrek van kontrolering plaasvind. Ons het daarin geslaag om 'n Skype-sessie met Snorkel Bob te reël, 'n geesdriftige rifbewaarder wat al vir meer as 30 jaar die oes van riwe in Hawaii beveg. It's a voracious trade. Any rules, any compromise, if you give them an inch, they'll take every fish in sight. It's all there is to it. They don't see critters the way we see critters. They see dollars. Die vis wat die meeste in Hawaii geoes word, is die geel seilvin doktersvis. Hierdie visse was vroeër so volop tussen die korale by die Kona kus, dat die kruine van die brekende golwe geel in plaas van blou was. Dit het aan die omgewing sy bynaam Goue Kus besorg. As gevolg van hierdie vis se hoë vrektesyfer in aanhouding, het hulle getalle nou in sekere gebiede met 90% gedaal. We dive the Kona coast and we see rolling acres of finger coral with no yellow tangs. You're going to hear it's sustainable. What is sustainability? You always turn things around, put the onus on them. They want to call sustainable. Let's have a definition. My general definition of sustainable means it's an acceptable level of destruction. It means you can take everything but a few brood pair and it's okay, and it's not okay. Dis belangrik om meer mense onder water te kry. Snorkelduik is die see se weergawe van 'n wildrit. 'n Mens se houding verander wanneer jy jou eerste vlindervis kan uitken, of as jy kan hoor hoe dat 'n papegaaievis aan 'n stuk koraal vreet. Ondervinding is die eerste paar tree in die rigting van beter bewaring. Ek glo beslis dat die meer ondervinding wat mense met die see het, sal hulle opinie daarvan verander. Dis hoekom ek hier betrokke is. Ek wil mense wys wat 'n fascinerende wêreld hier net by ons voete lê. People look, it's easy to look at a puppy dog and you get the same response from most humans. Oh, for a fish? Come on. Yeah. Fish is dead and wrapped in newspaper or deep fried. But you show a fish at home, you open the hearts and the minds and it works. Ek weet nie hoe dit ons getypoele in die toekoms gaan beïnvloed nie, maar ek gaan die ongerepte natuur skoon geniet terwyl ek nog kan. As 'n nasie wat trots is op die bewaring en rentmeesterskap van ons wilde landdiere,
lyk dit asof ons dubbele standaarde toepas wanneer dit by die bewaring van ons vis kom, wat eintlik maar net wilde seediere is. Die oplossing is eenvoudig. Kom ons maak onderwater safaris 'n hoë prioriteit vir die toerismebedryf op ons ooskus, sodat ons vis meer waarde in ons rotspoele het as daar buite.